Môre my liefste ma, baie geluk met ma se 80ste verjaarsdag. Ek is so bly die Here het ma nog so lank vir ons gespaar en ek hoop ma gaan nog baie lank saam met ons wees. Geniet ma se dag en o ja, ek wou nog gesê het. Baie dankie vir alles wat ma vir ons doen, vir al die lekker tye wat ek en ma saam het. Liewe ma. Hi ouma, hoe gaan dit? Geluk met jou verjaarsdag. Dat jy 'n seënige dag gaan hê. Dankie baie. Ouma, wil net vir ouma sê, geluk met ouma se verjaarsdag. En ouma is so 'n spesiale mens en ons wil net vir ouma alles wat mooi is toewens. Vir ouma baie seëninge toewens en mag die Here ouma nog baie jare spaar. Soos baie lief vir ouma en dankie vir alles. Love you. Hi ouma. Of sal ek sê, bid ouma soos my kinders altyd sê. Baie geluk met ma se verjaarsdag en ek hoop ma gaan 'n wonderlike jaar vorentoe hê. Hallo ma. Ma moet lekker die jaar in die dag geniet en nou wag ons vir 160. Lekker vir jaar. Ja. Hallo ma, geluk met ma se 80ste verjaarsdag. Ek hoop daar nog baie meer. Dankie lief, geluk met ma se verjaarsdag. Ek hoop ma gaan nog baie hê. Dankie dat ma so 'n goeie ma vir ons is. Verjaarsdag. Ek hoop ouma gaan 'n baie lekker dag hê en dat liewe Jesus ouma nog lank vir ons gaan spaar. Ons is baie lief vir ouma. Happy birthday. Sy. Ja, sy is soos alweer. Ons begin speel. OK, hierso gaan ons. Met liefde, ma. Op ma se verjaarsdag, die dankies wat dikwels nie gesê word nie, die liefde wat min gewys word. Die trots wat ek voel soos die dae verbygaan. Dit alles kom vandag saam met hierdie wense. 'N Spesiale wens vir alles waarvoor ma nog altyd gehoop het. Lekker verjaar. Happy birthday, ma.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Oma Stella. Happy birthday to you. The oopsie. How old Jesus loves you always. Jesus loves you always. Jesus loves you always. Jesus loves you always. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Hooray! Baie geluk met ouma se 80ste verjaarsdag. Dit is 'n wonderlike dag. Lief vir ouma baie. Môre ouma, baie geluk met jou 80ste verjaarsdag. Mag daar nog baie wees, mag die Here jou seën. Geniet ouma se dag. Happy birthday to you. Happy birthday. How'd you love it? Happy birthday to you. Sing, come on. Happy birthday. Sing, come on. Happy birthday to you. Happy birthday to you. You look like a monkey and you act like one too. Happy birthday, Oma Stella. Say happy birthday, Oma Stella. Say love you lots. Make some mwah. High five. Yeah. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, dear Oma Oma. Yes. Happy birthday to you. Yeah. Was dit ouma? Ons wil net sê baie baie geluk met ouma se verjaarsdag. Ons hoop ouma het nog baie mooi jare wat voor lê en ouma moet lekker verjaar, hoor. Liefde jy uit Zambië. Bye. Môre ouma. Almal het nou al reeds gesê wat te sê is, daarom gaan ek vir ouma ietsie voorlees. Een stukkie gaan 'n psalmpie wees en een stukkie gaan wees uit 'n kaartjie wat ouma vir my gestuur het toe ek 7, 8 jaar oud was. Psalm 118 vers 24, 28 en 90. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. U is my God, U wil ek loof, my God. U grootheid wil ek besing. Loof die Here, want hy is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Aan ouma se liefde is daar geen einde vir ons nie. Dankie dat U altyd daar is vir ons, ouma. Dankie vir U grootheid, U geduld en als. Hierdie kom uit die kaartjie wat ouma vir my gestuur het. Als wat mooi is en edel en skoon, wens jou toe, word jou toegewens om die dag te kroon, mag die komende jaar suiwers voorspoed inhou. Die wens kom uit harte, warm kloppend vir jou, baie liefde. Van ons vier Rautenbachs af, ouma. Lekker verjaar, God seën jou vir die komende jaar. Love you. Oh, happy birthday, happy birthday, have a happy birthday. Happy birthday, happy birthday, have a happy birthday. Hoop is 'n baie lekker dag en weet ons is baie lief vir ma. Bye. Baie geluk met ma se verjaarsdag. Ek hoop ma het 'n lekker dag en ons hoop dat ons nog vir 'n hele paar jaar die voorreg gaan hê om saam met ma te spandeer. Hoop ma het 'n baie lekker dag. Liefde van ons kant. Geluk met ouma se verjaarsdag. Mag ouma 'n fantastiese dag hê en mag Jesus ouma vir ons spaar en vir nog baie meer jare.
Happy birthday. Love you lots. Hallo, banker. Ja. 4 miljoen rand vir boks nommer 80. Laat ek dink. Nee, no deal. Kom ons kyk of ek die regte keuse gemaak het. Ek is definitief 'n wenner. My ouma baie geluk met ouma se verjaarsdag. En ons waardeer ouma so baie, dankie vir alles wat ouma vir ons doen. En ons hoop ouma word nog baie baie jare vir ons gespaar. Liewe ouma, hoor. You.